Nadat Jesus hierdie dinge gesê het, het hy saam met sy disippels na die oorkant van die Kidron-dal vertrek, waar daar 'n tuin was. Hy en sy disippels het toe daar ingegaan. Judas, sy verraaier, het ook die plek geken, omdat Jesus en sy disippels dikwels daar bymekaar gekom het. Judas het toe daar aangekom met die koorsoldate en die tempelwagte van die leierpriesters en die fariseërs, met fakkels en lampe en wapens. Jesus het geweet van al die dinge wat met hom sou gebeur en het uitgegaan en vir hulle gevra, wie soek julle? Hulle antwoord hom, Jesus die Nasareën. Hy sê toe vir hulle, ek is hy. Judas, sy verraaier, het ook daar by hulle gestaan. Toe hy vir hulle sê, ek is hy, het die soldate teruggedeins en op die grond neergeval. Hy het weer vir hulle gevra, wie soek julle? En hulle sê, Jesus die Nasareën. Jesus het geantwoord, ek het vir julle gesê, ek is hy. As julle dan na my soek, laat hierdie mense gaan. Sodoende is die woorde wat hy gesê het, vervul. Hulle wat u aan my gegee het, van hulle het ek nie een verlore wat gaan. Simon Petrus het toe 'n swaard wat hy gedra het getrek en na die hoofpriester se slaaf geslaan en sy regteroor afgekap. Die slaaf se naam was Malchus. Toe sê Jesus vir Petrus, steek die swaard terug in sy skede. Die beker wat die Vader my gegee het, sal ek dit dan nie drink nie? Toe het die koorsoldate en die siliarg en die tempelwagte van die Jode Jesus gevange geneem en hom geboei. En hulle het hom eers na Annas geneem. Hy was die skoonvader van Kajafas, wat daardie jaar die hoofpriester was. Dit was Kajafas wat die raad aan die Jode gegee het, dat dit voordelig is dat een man vir die volk sterf. Simon Petrus en 'n ander disipel het Jesus gevolg. Daardie disipel was aan die hoofpriesters bekend en hy het saam met Jesus by die hoofpriester se voorhof ingegaan. Petrus het egter buite by die deur bly staan. Toe die ander disipel, die een wat aan die hoofpriester bekend was, uitgestap en met die deurwag gaan praat en Petrus na binne gebring. Die diensmeisie wat die deurwag was, sê toe vir Petrus, is jy nie ook een van hierdie man se disipels nie? En hy antwoord, ek is nie. Die slawe en die tempelwagte het hulle gestaan en warm maak by 'n koolvuur wat hulle gemaak, omdat dit koud was. Ook Petrus het hom daar by hulle gestaan en warm maak. Die hoofpriester het Jesus toe ondervra oor sy disipels en sy lering. Jesus antwoord hom toe, ek het openlik met die wêreld gepraat. Ek het altyd in die sinagoge en op die tempelterrein waar al die Jode saamkom, onderrig gegee. En ek het niks in die geheim gesê nie. Waarom ondervra u? Ondervra hulle wat gehoor het wat ek vir hulle gesê het. Hulle weet wat ek gesê het. Toe Jesus dit sê, een van die tempelwagte wat daar naby gestaan, hom 'n klag gegee en gesê, antwoord jy die hoofpriester so? Jesus het hom geantwoord, as ek iets verkeerd gesê het, bring dan getuienis dat dit verkeerd is. Maar as ek reg is, waarom slaan jy my? Annas het hom toe geboei na die hoofpriester Kajafas gestuur. Simon Petrus het hom nog daar staan en warm maak. Hulle sê toe vir hom, is jy nie ook een van sy disipels? Petrus het dit ontken en gesê, ek is nie. Een van die hoofpriester se slawe, familielid van die een wie se oor Petrus afgekap het gesê, ek het jou mos in die tuin by hom gesien, dan nie? Petrus het dit weer ontken en onmiddellik het 'n haan gekraai. Van Kajafas af het hulle Jesus na die pretorium geneem. Dit was vroegoggend. Hulle het nie self die pretorium binne gegaan nie, sodat hulle nie onrein sou word, maar die Pasga sou kon eet. Pilatus het uitgegaan na hulle toe en gevra, watter aanklag lê julle teen hierdie man? Hulle het hom geantwoord,
As hy nie 'n kwaaddoener was nie, sou ons hom nie aan U uitgelewer het. Pilatus sê te hulle, vat julle hom en oordeel hom volgens julle wet. Die Jode sê vir hom, ons word nie toegelaat om iemand om die lewe te bring nie, sodat die woorde wat Jesus gesê het om aan te toon watter dood hy sou sterf, vervul sou word. Pilatus het toe weer 'n keer die pretorium binne gegaan en Jesus geroep en hom gevra, is U die koning van die Jode? Jesus antwoord, sê U dit uit U eie of het ander mense dit oor my aan U vertel? Pilatus antwoord toe, is ek miskien 'n Jood? Dit is U volk en leier priesters wat U aan my uitgelewer het. Wat het U gedoen? Jesus het geantwoord, my koningskap is nie van hierdie wêreld. As my koningskap van hierdie wêreld was, sou my dienaars geveg het, sodat ek nie aan die Jode uitgelewer word. Maar nou is my koningskap nie van hierdie wêreld nie. Is U dan tog 'n koning? Het Pilatus gevra. Jesus antwoord hom, U sê dat ek 'n koning is. Hiervoor is ek gebore en hiervoor het ek na die wêreld gekom om oor die waarheid te getuig. Elkeen wie se bestaan in die waarheid gegrond is, luister na my stem. Pilatus sê vir hom, wat is waarheid? Nadat hy dit gesê het, het hy weer na die Jode uitgegaan en vir hulle gesê, ek vind geen skuld in hom nie. Maar daar is gebruik vir julle dat ek vir julle een persoon vrylaat gedurende die Pasga. Wil julle hê dat ek vir julle die koning van die Jode vrylaat? Hulle het toe weer geskreeu, beslis nie vir hom nie, maar vir Barabbas. Barabbas was 'n misdadiger. Pilatus Jesus geneem en hom laat gees. Die soldate het 'n kroon van doringtakkies gevleg en dit op sy kop gesit. Hy het ook 'n purperrooi mantel vir hom omgehang en na hom gegaan en aangehou sê, gegroet koning van die Jode. En hulle het hom herhaaldelik geklap. Pilatus het weer uitgekom na buite en vir hulle gesê, kyk, ek bring hom vir julle na buite, sodat julle kan weet dat ek geen skuld in hom vind. Jesus het uitgekom na buite met die doringkroon op sy kop en met die purperrooi mantel om. Pilatus sê te hulle, kyk die mens. Toe die leierpriesters en die tempelwagte hom sien, het hulle geskreeu, kruisig hom, kruisig. Pilatus het vir hulle gesê, vat julle hom en kruisig hom, want ek vind geen skuld in hom nie. Die Here antwoord hom toe, ons het 'n wet en volgens die wet moet hy sterf, omdat hy homself seun van God gemaak het. Toe Pilatus hierdie woorde hoor, het hy nog meer beangs geword. Hy het die pretorium weer binne gegaan en vir Jesus gesê, van waar is U? Jesus het hom egter nie 'n antwoord gegee nie. Pilatus sê te hom, praat U nie met my nie? Weet U nie dat ek volmag het om U vry te laat, maar ook volmag om U te laat kruisig nie? Jesus het hom geantwoord, U sou geen volmag oor my gehad het, as nie van bo aan U gegee is nie. Daarom is hy wat my aan U oorgelewer het, aan 'n groter sonde skuld. Van die oomblik af het Pilatus aanhoudend probeer om hom vry te laat, maar die Jode het geskreeu, as U hierdie man vrylaat, is U nie 'n vriend van die keiser. Elkeen wat homself koning maak, verset hom teen die keiser. Toe Pilatus hierdie woorde hoor, het hy Jesus na buite gebring en op die regbank gaan sit, op die plek wat Klipplaveisel genoem word, in Hebreëus Gabata. Dit was die voorbereidingsdag vir die Pasga, ongeveer die 6de uur. Toe sê Pilatus vir die Jode, kyk, daar is julle koning. Hulle het egter geskreeu, weg, weg met hom, kruisig hom. Pilatus sê vir hulle, moet ek julle koning kruisig? Die leierpriesters het geantwoord, ons het nie 'n koning nie, slegs die keiser. Toe lewer hy hom aan hulle uit om gekruisig te word. En hulle het Jesus weggelei.
Jesus het self die kruis gedra en het uitgegaan na die sogenaamde kopbeenplek, in Hebreëus Golgotha genoem. Daar het hulle hom gekruisig en saam met hom twee ander, een aan elke kant, met Jesus in die middel. Pilatus het ook 'n kennisgewing laat skryf en dit aan die kruis vasgeheg. Daarop het geskryf gestaan: Jesus die Nasareëner, koning van die Jode. Baie van die Jode het hierdie kennisgewing gelees omdat die plek waar Jesus gekruisig is naby die stad geleef is. Dit was geskryf in Hebreëus, Latyn en Grieks. Die leierpriesters van die Jode sê te vir Pilatus: "Nie skryf die koning van die Jode nie, maar dat daardie man gesê het, ek is koning van die Jode." Pilatus het geantwoord: "Wat ek geskryf het, het ek geskryf." Toe die soldate Jesus gekruisig het, het hulle sy bokkleed geneem en dit in 4 dele verdeel, vir elke soldaat 'n deel, en so ook sy onderkleed. Maar die onderkleed was naaks van bo tot onder ineengeweef. Hulle sê toe vir mekaar: "Laat ons dit nie skeer nie, maar loop wie dit moet kry." Sodat die skrif vervul sou word wat sê: "Hulle het my boklere onder mekaar gedeel en oor my klere het hulle die lot gewerk." Dit is wat die soldate toe gedoen het. By die kruis van Jesus het sy moeder en sy moeder se suster en Maria, die vrou van Klopas, en ook Maria Magdalena gestaan. Toe Jesus sy moeder sien, as ook die disipel vir wie hy lief was, wat by haar staan, sê hy vir sy moeder: "Vrou, kyk, daar is u seun." Daarna sê hy vir die disipel: "Kyk, daar is jou moeder." En van daardie oomblik af het die disipel haar in sy huis geneem. Hierna het Jesus, omdat hy geweet het dat alles reeds volbring is, en sodat die skrif vervul sou word, gesê: "Ek is dors." Daar het 'n kruik vol suurwyn gestaan. En hy sit 'n spons vol suurwyn op 'n marjoleintap en bring dit na sy mond. Toe Jesus die suurwyn geneem het, sê hy: "Dit is volbring." En hy het sy kop vooroor gebuig en sy gees oorgegee. Aangesien dit die voorbereidingsdag was en sodat die liggame nie aan die kruis sou bly op Sabbat nie, want daardie Sabbat was 'n belangrike dag, het die Jode vir Pilatus gevra dat die bene gebreek en die liggame verwyder moet word. Die soldate het toe gekom en die eerste een se bene gebreek en ook die van die ander een wat saam met Jesus gekruisig is. Maar toe hulle by Jesus kom en sien dat hy reeds dood is, het hulle nie sy bene gebreek nie. Een van die soldate het egter met 'n spies in Jesus se sy gesteek en onmiddellik het daar bloed en water uitgekom. Hy wat dit gesien het, het daarvan getuig en sy getuienis is waar. Hy weet dat hy die waarheid praat, sodat ook julle tot geloof kan kom. Want hierdie dinge het plaasgevind sodat die skrif vervul sou word: "Geen been van hom sou gebreek word." En 'n ander skrifdeel sê weer: "Hulle sal hom sien vir wie hulle deurboot." Hierna het Josef van Arimatea, wat uit vrees vir die Jode in die geheim 'n disipel van Jesus was, Pilatus gaan vra of hy die liggaam van Jesus mag wegneem. Pilatus het dit toegestaan. Josef het gegaan en sy liggaam weggeneem. Nikodemus, wat voorheen gedurende die nag na Jesus gegaan het, het ook gekom en 'n mengsel van ongeveer 100 liter mirre en padelhout gebring. Hulle het Jesus se liggaam geneem en dit saam met geurende speserye en linnedoeke toegedraai, soos dit die Jode se gebruik is by 'n begrafnis. By die plek waar hy gekruisig is, was daar 'n tuin, en in die tuin 'n nuwe graf waar niemand nog ooit neergelê is. Daar het hulle Jesus toe neergelê, omdat dit die voorbereidingsdag van die Jode was, en aangesien die graf daar naby was. Kom ons lees. Here Jesus Christus, U wat gekies het om Uself daar te laat. U wat gekies het om vir ons te kom sterf.
Here, U loof ons en eer ons. Met ons oë gerig op U, roep ons uit tot U. Ons het U redding, U verlossing nodig. Ons wil U stem hoor. Kom praat met ons. Amen. Ons een oomblik in al hierdie verse wat ons gelees het, wat vir my ongelooflik uitstaan. Jesus hang daar aan die kruis. Hy kry swaar, hy's vol pyn, hy kan waarskynlik nie lekker asemhaal nie. Hy's dors. Sy lewe is besig om weg te syfer. En dan in daardie laaste oomblik, dit is volbring. Nie, dis klaar nie ek gee op nie, dit is volbring. Daai woordjie tetelestai, dieselfde woord wat 'n kunstenaar sou gebruik as hy nou 'n skildery geverf het en hy het sy handtekening gemaak en hy tree weg na die skildery. Alles is klaar, presies soos wat dit bedoel was om te wees. Johannes, wat ons gelees het, vertel die kruisigingsverhale anderster as wat Matteus en Markus en Lukas, die ander evangeliste dit vir ons beskryf. Matteus, eintlik Markus eerste, en dan Matteus en Lukas wil hê ons vir die wreedheid van die kruis voel en ervaar. Hulle fokus baie op die bloed, die swaar kry, die alleenheid van Jesus. Johannes kyk nie die pyn mis nie, maar dis nie sy fokus. Johannes kyk met oë na die kruisgebeure met op 'n manier wat ons baie maklik kan mis. Van die eerste gedeelte in Johannes 18 af is iets anderster as hoe ons dit baie kere onthou as ons dit vertel. Die soldate en Judas kom daar in die tuin van Getsemane naby die Kidron-vallei en anderster as nie ander wag Jesus nie vir Judas om te kom soen en om te verraai nie. Nee, hy stap na hulle toe en vra, wie is dit na wie julle soek? En dan sê hy, ek is hy. Dit is ek. In die Grieks, dit ek is. Overraskend. En as hy dit sê, dan val die soldate op die grond en julle groot hoeveelheid soldate, ek meen Romeinse soldate, hierdie is ouens wat gewoond was om te veg en Jesus sê, ek is hy. En hulle word van hulle voete afgeslaan deur die drie woordjies. Dit is geen soen van verraaiing hier nie, geen gebed in die tuin van Getsemane waar die bloed hom aftap nie. Dis nie nodig vir Jesus om oorgegee te word nie. Nee, hy stap self. Hy is nie hier 'n slagoffer wat gevang word. Hy is die skaapwagter wat sy lewe aflê ter wille van sy mense en op sy eie terme. Dit is die lens waardeur Johannes wil hê ons moet alles lees wat ons nou gelees het. Die lens, alles wat daarna kom tot en met die graf. As Pilatus vir Jesus ondervra, dan is Jesus nie hierdie sagmoedige slagoffer wat daar eenkant sit nie. Nee, hy staan op en hy praat en hy sê duidelik wie hy is en waarvandaan sy koninkryk kom. Hy korrigeer vir Pilatus. Hy sê vir hom, nee, jy maak 'n fout. En op een punt as Pilatus vir Jesus sê, luister jy, onthou ek het die volmag om jou vry te laat, of ek het die volmag om jou te kruisig, dan sê Jesus, ja, maar jy sou nie daai mag gehad het as daai mag nie vir jou gegee is van bo af. Selfs hier in die Praetorium, is seker ook mense dit is hoe mense dit uitspreek. Selfs hier voor die gouverneur van Rome, vasgebind, uitgejou, pad om te sterf, is Jesus die een wat in beheer is. Hy dra ook hier sy eie kruis na Golgotha.
Daar's geen Simon van Sirene wat hom moet help. Jesus intentioneel dra sy eie kruis tot by die einde. Hy is die een wat in beheer is. Hy is die een wat elke tree kies. Hy is die een wat in elke oomblik van hierdie hele proses dit amper lei en voor. Ons moet ons nie dink ook aan die ander kant nou weer, dat Johannes vra ons moet hier of een of ander superhero raak sien nie. Dis nie wat hier gebeur. Dis nie hier wat hy net die mag van Jesus probeer wys nie. Nee, hy probeer die diepte van God se liefde vir ons wys. God wat kies. Ons moenie dink dat net alles gaan oor mag hierson nie. Ons kan so miskien selfs vasgevang word in die eerbiedigheid en die ernstigheid waarmee Jesus hier deurgaan, dat ons vergeet wat dit kos. Hy kies dit en steeds kos dit so baie. Ons kyk vir hierdie figuur wat sy eie kruis dra, ons kyk vir hierdie figuur wat deur die diepste swaar kry steeds in beheer bly. En dan vergeet ons dat die swaar kry werklik was, en diep was. Die spykers deur sy hande en sy voete was regte spykers. Die dors wat hy gekry het, hoe hy gesê het, ek is dors, is nie die woorde van iemand wat besig is om 'n rol te vervul nie, wat nie regtig swaar kry nie, wat eintlik nou maar net maak of hy daar hang nie. Nee, dis iemand wat kies om swaar elke deel van die pad ter wille van my en van jou, ter wille van hierdie wêreld. En ek dink daai verskil maak ongelooflik baie saak. Want Johannes vra nie van my en jou om Jesus jammer te kry. Dis nie wat Johannes wil hê nie. Jesus wil nie hê ek en jy moet simpatiek wees teenoor Jesus. Hy roep jou en my om te weet dat nie soos wat jy is, met al jou issues en al jou stikkigheid en al jou gebrokenheid, kies Jesus om jou te dink. Kies die seun van God om op daai kruis te gaan hang vir 'n gebroke, gewelddadige, swaar kryende, lydende wêreld en te sê, ek gaan soontoe gaan. Ek gaan soontoe gaan, ek gaan daar gaan leef en ek gaan die ergste, die slegste van dit op my vat. En ek gaan nie ophou om die slegste en die swaarste van dit op my te vat totdat dit volbring is nie. Die kruis is nie in die eerste plek 'n tragedie waar ons moet gaan hartseer wees. Die kruis is in die eerste plek 'n liefdesverklaring wat ons moet ontvang. Christus wat aan die kruis sterf en sê, my liefde vir jou is so groot, dat ek die geklap en die doornkroon, die spykers in my hande, die vernedering, die gespoeg gaan vat vir jou. Onder daai kruis staan 'n klein groepie mense wat vir hom lief is. En selfs dan, in sy laaste oomblikke, gee hy om verander. Hy kyk af en hy skep 'n nuwe familie. Hy gee sy ma vir die geliefde disipel en 'n geliefde disipel vir sy ma. Selfs terwyl hy doodgaan, gee hy. Selfs aan die einde is wie hy is, die skaapwagter, die oppasser, die versorger. En dan buig hy sy kop en hy gee sy gees oor. Nie omdat hulle dit gevat het. Hoor, ek het nie eintlik nou genoeg klem op daai sin gesit. Hy gee sy gees oor. Dit word nie van hom gevat nie. Die dood kom nie en gryp sy lewe by hom nie. Die Romeine kom nie en vat sy lewe weg nie. Nee, hy gee dit oor. En dis kom ons vandag Goeie Vrydag noem. Nie omdat dit maklik was nie, nie omdat dit pynloos was nie, maar omdat God
die skaap, omdat die Seun van God vrywilliglik sy lewe kom neerlê vir sy skaap. En in daai vrywillige oorgee, in daai vrywillige neerlê van sy lewe, oorwin God finaal dood, sleg, al die duisternis in hierdie wêreld. Selfs in die oomblik waar dit lyk asof sleg eintlik die oorhand het. Die merke aan sy lyf, die kneesplekke, die wonde is waar. Is dit werklik? Die duisternis wat in die wêreld is, die stikkingheid en die siek van ons wêreld is 'n werklikheid. Ons kan nie dit miskyk nie. Ons kan nie die swaar kry miskyk. Maar so ook is die genesing. So ook is die lig wat Jesus kom bring. Daar is 'n spiesmerk, 'n wond in sy sy, en vir ons is daar in daai wond genesing. Nie halwe genesing nie, genesing wat volbring is, volmaak, klaar, vir eens en vir altyd. En dit is die beste nuus wat die wêreld kan bring. Dit is die beste nuus wat daar kan wees. En daarom gaan ons ook nou nagmaal gebruik, as jy 'n kuiergas is, wil ek jou uitnooi om ook saam met ons te kon aansit by die nagmaaltafel. En te weet dat in die bloed en in die breek, of in die breek van sy liggaam, in die brood en in die wyn, is daar genesing, alles wat hier binne stikkend is en fout is. In sy liggaam, in sy vrywillige opoffering, is ook my lewe volbring.